Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend. Dis Hemelvaartdag en baie dankie dat ek die voorreg het om vandag 'n woord vir julle te kan bring op hierdie Hemelvaartdag. Nou, ek wil graag vir julle vra. Elkeen van julle het al 'n oomblik in julle lewe gehad wat julle moes afskeid neem aan iemand, reg? Of moes totsiens sê aan iemand. Selfs ook vaarwel. Mense sê mos altyd, dis totsiens en nie vaarwel nie. Totsiens is vir 'n oomblik en vaarwel is vir altyd. Nou, dis hoe Jesus se disippels gevoel het toe hy opgevaar het na die hemel. Maar 'n wonderlike versekering wat hulle en ons almal het. Jesus het nie vaarwel gesê nie. Jesus het totsiens gesê. Want hy het opgevaar om vir ons plek te gaan regmaak in die hemel, by sy Vader. En soos daar in Johannes 14 vers 3 staan, en hy het plek gereed gemaak vir ons. Nee, ekskuus, daar staan, sodra hy vir ons plek gereed gemaak het, gaan hy terugkom om ons te kom haal, sodat ons saam met hom kan wees waar hy is. Nou kind van God, is dit nie 'n wonderlike vooruitsig om te weet, Jesus gaan terugkom, hy gaan weer kom om ons te kom haal nie. Maar intussen tyd het ons 'n taak om te doen, reg? En die taak staan in Matteus 28 vers 19 wat sê, gaan uit en maak disippels van alle nasies. So ons het 'n taak terwyl Jesus besig is om ons plek vir ons voor te berei. Ons moet gaan disippels maak van alle nasies. Nie net seker is nie, alle nasies. En ek weet, dis bitter moeilik, bitter moeilik. Maar dis 'n opdrag van Jesus en ons kan nie ongehoorsaam wees nie. En dan is daar nog iets wat baie, baie, baie ernstig is. En dit is om seker te maak in hierdie tyd wat Jesus besig is om ons plek vir ons voor te berei, dat ons harte in regstaande is met hom, dat ons harte vir Jesus is, dat hy ons verlosser en saligmaker is. En hoe doen ons dit? Baie maklik. Neem Jesus aan as jou verlosser en saligmaker. Laat jy buig voor God. Gee jou hart vir hom. En jou plek gaan verseker wees in die hemel. Wanneer moet ons dit doen? Nou, my boetie en sissa, nou is die regte tyd om jou hart vir Jesus te gee, as jy dit nog nie gedoen het nie. Want ons weet nie wanneer kan hy terugkom nie. Hy kan enige tyd terugkom. So, kom ons wees gereed vir wanneer Jesus weer terugkom. Kom ons, ja, ek kan nie dit op 'n ander manier stel nie. Kom ons wees gereed vir wanneer Jesus weer kom. En ons voer die taak uit wat Jesus vir ons gegee het. Amen. Amen. Ek bid graag vir ons. Here, ek wil dankie sê dat U weer gaan terugkom. Dankie dat U besig is om ons plek vir ons voor te berei. Liewe Here, ek bid dat ons die taak wat U vir ons gegee het om te doen, dat ons dit sal uitvoer. En ek bid, waar daar dalk 'n boetie en sissa is, wie se harte nie op die regte plek is nie, bid ek dat hulle nie langer sal uitstel nie, nie langer sal huiwer nie, nie langer sal tyd mors nie, maar hulle harte vir U gee, sodat hulle weet, hulle plek is verseker in die hemel, en dat hulle gaan deel wees van die kinders wie U kom haal. Asseblief, Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.